In die muziekindustrie is al hierdie aanritten vereiste, dat jy moet elke 2 jaar ten minste 1 album uitbring. Nou ek is bevoorreg, Maartman 2017, toe bring ek my eerste album uit met die naam Skip. En dit was so groot sukses dat in 2019, Maartman, toe bring ek nog 'n album uit met die naam Voel Jy Die Genade. 2 jaar later, Maartman 2021, toe wou ek my uitrede aankondig. En dis toe ek besef, ek is moeg. Ek het soveel goed wat aangaan hier binne in my, maar ons het 'n probleem as mans. Ons praat nie. Op 'n stadium het ek so hard gewerk, ons kry hierdie burn-out en ons dra hom soos 'n badge van trots op die skouer. Elke keer as mense vir jou sê, ek ken jy ou wat harder werk as jy nie. Meanwhile in hierdie proses om net eer te kry en wat ons ook al doen, is ek besig om my eie gesin af te skryf. Ek is besig om my eie gesondheid af te skryf. En ons doen dit. So ons van die jong ouder al maar geleer, jy huil nie voor die honde nie. Cowboys don't cry. En as jy my sou vra, hoe gaan dit, sê vir jou, dit gaan goed. As my vrou sê, lief is alles ook en sê, ek het dit onder beheer. En ons doen dit. Sien, COVID was vieslik. COVID het 8 mense by my kom steel. 5 van hulle is dood weens 'n virus. En die ander 3 omdat hulle dit net nie meer kon vat nie. En dit is waaroor hierdie gaan. Ek vind myself in 2021 op so 'n laagtepunt weer emosioneel. Dat ek een oggend opstaan en vir my vrou sê, ek wonder wanneer mense gaan uitvind, ek is net 'n vrot. Wat sien klein kindertjies noem my oom Hoop. Mense stuur vir my boodskappe om te sê hoe my stories lewensverandering en inspirasie bring. En op daai stadium voel ek so leeg. Op daai stadium voel ek so laag en ek voel te sleg om te sê, weet jy wat, ek self het nie hoop nie. Daarom sê ek vandag, my naam is Joe, ek is nie okay nie, en dis okay. En ek weet, daar is soveel mans wat hierdie kyk, mans wat ly aan depressie, stres, angs, minderwaardigheid, moedeloosheid, negativiteit, en jy krop alles binne op. Want daar is daai stigma dat as ek sou praat oor wat hier binne aangaan, sien jy my dalk as swak. Maar staan jy langs my graf eendag en jy sê, ek wens hy het net sy mond oopgemaak. Suid-Afrika het tans die 3de hoogste selfmoordsyfer onder mans in die wêreld. En dis nie te sê die vrouens gaan nie deur moeilike tye nie. Maar mans het 6 keer meer selfmoordpogings as vrouens. 28 mans per dag neem hulle eie lewens. En dit laat my, dit ruk my. Want wat is die koste van 'n lewe? As 5 minute van my tyd 'n lewe kan red, hoekom sal ek nie my hele dag net wil uitgee nie? Sien, die lewe gaan aan en ons deel met nuwe goeders en ons kry nie eintlik eers tyd om te deel met ons eie goed waarteen ons gaan. So ek wil vir jou sê, ek is hier. In die ou dae toe daar nog regte pirates en sailors en skeepsmanne was, was al hierdie ding wat hulle tattoos op hulle hande gesit het. Die tattoo het gelees, hold fast. En ek het net gedink, is ouens wat men probeer wees, tot ek die betekenis van hold fast verstaan het. Die hold fast tattoo is 'n belofte gewees. Sien, die woordeboek sê, hold fast beteken to bear down through the storm. Om net vas te staan. So hold op die regterhand was 'n belofte. As ek op hy skip klim en sê ek beloof 1 hand aan myself. Dat sou daar 'n storm kom as die boot onstuimig raak, moet ek seker maak ek's geanker, ek hou vas. Want die boot kan nie bekostig om nog 'n ou te verloor nie. Die linkerhand beloof ek aan die skip. En dis om te sê dat as ek geanker is en hierdie linkerhand is oop en ek sien jy kom verby want jy het vergeet om vas te hou, kan ek jou aan jou kraag gryp om te keer dat jy nie oorboord gaan nie. Ek beloof hierdie hand aan jou. Hold fast. In Hebreeus is die selfe woord wat hulle gebruik vir hoop. Woord wat hulle gebruik vir tou. Dis iets om aan vas te hou. En ons mans kom op 'n plek waar jy voel jy is aan die einde van jou tou en jy weet nie wat om te doen nie, dan wil ek vir jou vandag sê, maak 'n knoop aan die einde van daai tou en hang daar. Hou vas aan hoop. Hierdie boodskap is nie net vir jou nie. Hierdie is ook om te sê dat as jy gaan hold fast,
moet jy incheck op jou pelle. Vrouwens, jy moet incheck op jou man. Ouers, jy moet incheck op julle seuns. Deur net 'n boodskap te sê, soos, "Hey, ek dink aan jou." Jy verstaan nie wat beteken dit vir iemand wat nie besig is om te cope nie. Kyk uit vir mekaar, want dis die ding wat die meeste verwag word van ons, is net om lief te wees vir mekaar, wees lief vir jou naaste, sorg dat hulle ook hierdie storm deur kan maak. En om alleen in 'n storm te sit, is sekerlik een van die eensaamste plekke waar ons kan wees. So as ons net 'n bietjie meer geduld, 'n bietjie meer liefde, en 'n bietjie meer simpatie met mense, sal hierdie wêreld 'n beter plek wees. Steek jou hand uit vandag, in die middel van jou eie storm, om die mense om jou op te tel. Kom ons staan vas deur hierdie storm, want dit moet ook verbygaan. Staan vas.